Ek is Marieke de Grantie van en ek gaan praat oor die Warmwaterberg, die spa en die plaas. Nou die Warmwaterberg is geleë op die R62 route tussen Barrydale en Ladysmith. En dis naby die bekende Ronnie Sex Shop is die bronse afrit en dan ry jy nog so 3 km met die grondpad totdat jy by die oord en die plaas kom. Ek gaan nou so 'n klein bietjie agtergrondgeskiedenis gee oor hoe hierdie plaas en die bron ontstaan het. Die eerste leningsplase is in 1745 in die Klein Karoo uitgegee. Warmwaterberg was ook een van hierdie plase. Dit is toe genoem De Ronde Plaas Uitvlugt en het was geleë aan die voet van die Warmwaterberg. Die ou plaas Uitvlugt is vir die eerste keer opgemeet en gekarteer deur die landmeter H.J. Skutte. Die eerste grondbrief met kaart en transport is op 22 Januarie 1847 uitgegee aan twee persone, namelijk Leonard Johannes Haasbroek, hy het 3/4 aandeel ontvang, en dan was daar Gideon Daniel Haasbroek, wat 1/4 aandeel ontvang het. Leonard koop na 'n paar jaar Gideon se aandeel uit, maar hy sterf ongelukkig kort daarna. Sy vrou, Gesine Haasbroek, sy was 'n gebore Legransie, sy neem die plaas in besit, na 'n paar jaar trou sy met J.C. Lots, en in 1865 word die grond in Lots se naam geregistreer. Ongelukkig kon hierdie egpaar nie die oord ontwikkel nie vanweë finansiële druk en hulle het hulle slegs op die boerdery gedeelte toegespits. Lots verkoop na 'n paar jaar die plaas Uitvlugt aan sy swaar Jacobus Petrus Legransie. En dit was in 1885. Hy verkoop dit vir die bedrag van 2500 pond. Jacobus was 'n suksesvolle boer en hy koop later al die aangrensende plase naby by, soos byvoorbeeld Koeniekuile, Poortfontein, Rietgat en Rekwes. In die 1900s het hierdie Jacobus die grond aan sy 5 seuns genoem. Hy verdeel dit onder hulle. Hulle name was Louis Jacobus Legransie, Thuis, Jacobus Petrus, Frikkie en Gert Legransie. Hulle ontvang in 1905 elkeen die transport van hulle onderskeie dele van die grond en ook ander grond wat hulle vader aan hulle toegeken het. Met die verdeling van die grond waarop die huidige spa vandag is, dit is toegenoem die restant van die Uitvlugt. Dit is toe een kant gehou. En al 5 seuns was gesamentlik die eienaars van hierdie restant. Maar daar was strewelinge oor die water. En die broers verkoop onder mekaar. Louis Jacobus en sy broer Gert en Thuis Legransie stig toe 'n syndikaat om die bron te ontwikkel en 'n herberg op te rig. Later is meneer A.S. Foulard en E.J. van der Vyver ook in hierdie syndikaat opgeneem. Die projek voldoen egter nie aan die verwagtinge nie en Louis koop Thuis en Gert se aandele uit en hy word toe later die alleen eienaar. Nou hierdie Louis was my skoonvader se pa. Reeds in 1829 word die ou strooidakhuis, vandag genoem die Arende, deur een van die voorgeslagte opgerig. Hierdie gebou is 'n pragtige gebou met geelhout deure en plafonne. Die televisiereeks die Arende is groot gedeeltes by hierdie gebou geskied. En dit is vandaar ons nou hierdie naam gee. Louis, my skoonvader, hy was ook die seun van Jacobus Petri, wat die grootjie was. Hy het 5 dogters en 1
5 seuns en 1 dogter gehad. Hy het in die volstruistydperk geboer op die plaas, maar hy gee dit later aan sy seun Jakobus oor. Hy boer en daar tot en met die val van die volstruispryse in die depressie jare. Hierdie oupa Louis het sy kleinkinders geleer, moenie met blinkskoene uit mekaar skop wat velskoene by mekaar gedra het nie. Ek maak nie die korreksie daar, ek het nou gesê dit was my skoonvader, maar dit was sy vader. Een van die ander seuns, en nou praat ek van my skoonvader, hy het ongeveer in 1932 die bron en die plaas by sy broer kom oorkoop, toe was die plaas op 'n vandisie. Hy het sy studies in Amerika voltooi en hy het op daardie stadium 'n besigheid in Kaapstad gehad vir in- en uitvoerhandel van sekere artikels. Hy besluit toe om terug te kom Warmwaterberg toe. Na sy dood in 1958 is sy besittings alles aan sy 3 seuns en sy broer Isaac, elk 'n kwart aandeel het hulle ontvang. Nou, sy oudste seun, sy naam was Beerle Gransie, en hierdie seentjie het as 'n 5-jarige ouderdom, het hy in die swembad verdrink, wat 'n baie gevoelige slag was vir hierdie familie. Na sy dood word Koeniekuile, Boortfontein en Rietgat weer verkoop. Sy weduwee, my skoonmoeder, Gabelina Le Gransie, gaan voort met die bestuur van die oord tot en met haar dood. Eben Le Gransie het die boerdery vanaf 1965-66 kom oorneem. Na my skoonmoeder se dood in 1973 het ek en my man Eben die bestuur van die bron oorgeneem. Ons het dit bestuur tot en met 1988 en vandaar het sy broer Jaak en sy vrou Frida die bestuur kom oorneem. Hulle swaar Dennis was ook deel van die bestuur vir 'n paar jaar. Tans is die spa in die besit van Beer Le Gransie en sy seun Jaak Le Gransie. En Eben is die alleen eienaar van die plaas Warmwaterberg. Beer, wat nou die eienaar is, hy is die kleinseun van Jakobus Petrus Le Gransie, wat voorheen die plaas besit het. Beer se vader was onder andere die welbekende regter Louis Le Gransie van die Transvaal in die oudtyd. Elkeen van hierdie voorgeslagte het diep spore hier getrap. En nou gaan ek 'n bietjie vertel oor hoe die Warmwater in die ou dae ontdek is. Die Warmwater het baie eeue net in die vlaktes afgeloop en daar het dit 'n groot vlei gevorm wat begroei was met bessies en palmiete en riete. Reeds in 1778 skryf William Patterson oor hierdie warmwaterbron. Hy was die eerste persoon wat dit skriftelik melding gemaak het van die warmwaterbron. Hy het die Langeberge oorgesteek van die kus naby Riversdal by die Platte Kloof. Toe hy so oor die Klein Karoo vlaktes uitkyk en die koppies sien, het hy hierdie gedeelte Kanaland genoem. Nou dit is nog 'n bekende naam vandag hier in die omgewing en ook in Ladysmith. Daar is onder andere die Kanaland kombuis wat 'n restaurant is. Nou William Patterson en sy vriend Sebastian van Reenen kom kort daarna een aand op die plaas uitvlug aan en hulle bly uiteindelik 3 dae daar om die helende warmwater te gebruik. Platte Kloof, waar hy oorgekom het oor die rand, is in die omgewing waar Matie Taaljaard, die blommeboer, vandag boer. Sy vader was onder andere ook 'n baie bekende geoloog.
Maar van wie die striebeling onder die water, wat hier die broers gehad het, is daar baie gesoek naar die oog van waar die water diep onder die aarde uitkom. Toe hulle dit uiteindelijk vind, het hulle een groot gronddam gebouw, dit is met die handen uitgekap, en die warm water kon toe opgevang word. Vroeger jaren het die gasten net in die modderkuile gebad, maar nou was die warm water uiteindelijk beskikbaar. En allemaal was blij daaroor. Toe die dam klaar gebouw was, is die eerste badshuisies daar gebouwd, net nabij die dam. Daar was Romeinse barrens ingebouwd. Nou, dit is groot diep barrens wat je vol warm water kan tap en heerlijk daaraan ontspan. Hierdie huisies is in 1886 opgerig. Die genezende kracht van die water en die droe lig van die Kleinkloof was toe reeds wyd bekend en die dokters het hulle patiënte daarin verwys. Vandag gebruik gasten nog steeds daar die huisies. Later, met die komst van die sanatorium in 1912, is daar voorziening gemaakt om meer gasten te accommoderen. Gedurende hierdie tijdperk het Gert ook een baie groot huis gebouw met prachtige staalplafonne in. Dit was die gebruik in daardie tijd in die welvarende volstruistijdperk. Meeste van hierdie bouwmateriaal is met ossevaans tot zover as Mosselbaai af aangery. Ook het sommige van hierdie materiaal met die Berries se handelskip tot bij Malgas in die Breë Rivier gekom en vandaar is dit aangery. Die gebouw wat tans as die kantore en die ontvangslokaal by die spa gebruik word, was die annex genoem. Dit was aanvankelijk eers die perdestalle en die waanhuise waarmee die gasten die bad kon besoeken. Aanvankelijk is hierdie sanatorium gebouw met 7 ingebouwde Romeinse baddens waar die gasten in privaatheid kon die water gebruik. Dan was daar 6 slaapkamers, een kombuis, een eetkamer in hierdie hoofgebouw. Volle losies is aangebied. Later jare is die kombuis en die eetkamer verskuif na die annexgebouw langs aan en hierdie gebouwe word allemaal vandag nog steeds gebruik. Die temperatuur van die water by die oog is ongeveer 45 graden Celsius. Warmwaterberg Spa of die bad, soos dit in daardie jare bekend gestaan het, was een gevulde oord en dit is besoek deur baie mense dwars oor die land, ook dikwels uit die buitenland. Onder andere van hierdie bekendes wat die spa besoek het in die ou dae was Dr. D.F. Milan, hy was die eerste minister van Suid-Afrika, Dr. Rudolf Madot, een bekende botanicus, dan was daar Dr. Leslie Kent, wat een kundige gewees het op die gebied van fysische en chemische eigenschappen van warmbronne, en dan natuurlijk ons eie bekende T.O. Hannibal, wat die tekenaar by die burger was, en Dr. Dani Kruiven, om maar net een paar te noem. Nou, in die oude dae was Warmwaterberg een centrale punt hier in die omgeving. Die voorgeslagte was selfonderhoudend. Hulle het 'n meel gehad waar hulle eie koring gemaal het en die kracht van die water is daarvoor gebruik. Daar was ook een stookketel waar brandewijn enzovoorts gestook is. Die licentie daarvoor is jaarliks by die departement van douane en aksyns te Robertson uitgeneem. Die ou mense het in daardie jare die ambtenare by hierdie departement die bloedhonde genoem. Want jy mag nie jou quota oorskry het nie, wat dikwels gebeur het. Die druiwe waarvan die brandewyn gemaak is, is ook op die ou plaas geproduseer. En natuurlijk in die Volstruistijdperk
was daar baie volstruis eiers wat moes uitbroei. Soms is van hierdie eiers somme langs die warmwaterpype gesit om vinnig uit te broei. Op die plaas is daar nog een ronde klipkraal wat ook met hande gebouw is, prachtige kraal. En in hierdie ronde kraal is met die volstruise gewerk tydens vereplukktyd. Daar was ook een school. Een gedeelte grond is aan die departement van onderwijs afgestaan en toegekend om een laerskool naby hierdie bron op te rig. En leerders van die naburige plase kon daar school gaan van sy A tot standaard 5, of soos ons het vandag ken, graad 1 tot graad 7. Dit was een tweemansskool in een lokaal. My man, Eben de Gransie, het onder andere sy laerskooljare daar deurgebring. En vroeger jare is daar die heerlikste kerkbazare gehou. En dan het mense van heine en verre gekom. Koeke, pastye, wat als is verkoop, heerlike makataan, stikke konfyt. En dit was 'n jolige dag. My skoonvader het 'n telefoondiens begin instel. Hy het oralste telefone in elke gebouw laat oprig, sodat die plaaslyne daar kon kom en dat ons kommunikasie met die buitewereld kon hê. Daar was dan toe ook 'n sentrale binne in die kantoorgebouw wat daaruit beman is vir die plaaslyne. Daar was 'n storie van 'n ou tannie wat nog nooit oor die telefoon gesels het nie, en daar het die hooflyn oproep vir haar gekom, waar sy moes kom, en sy het baie lank gevat voor sy gekom het, en toe sy daar kom, het sy prachtig aangetrek, hoedjie opgesit, handskoentjies aan, want sy was bang die mense oor die telefoon sien haar. En ook was daar een poskantoor. Nou dit het behels, dit was een possak wat weekliks van Berrydale tot by Warmwaterberg met die spoorwegbus gebring is. Ons het die nuwe pos uitgehaal, dit gesorteer vir die bure gegee, en dan het hulle hulle briewe gebring, ons het dit weer in die sak gesit, en so is dit weer met die bus terug by die Berrydale toe. Saam met die bus het ons ook die kanne waarin room was, weggestuur na die Nestlesfabriek te Robertson. En terselfde tyd het gaste in die ou dae ook van hierdie bus vir vervoer gebruik gemaak. Daar was maar slegs 'n klein sitspasie vir die passasiers gewees. Iets wat ek graag wil noem is dat baie jare gelede in 1652 het die welbekende poskoets vanaf Bloemfontein na Kaapstad ook by Warmwaterberg aangedoen en dit was 'n groot gebeurtenis. Ons het nog steeds foto's daarvan. En ja, natuurlik was daar 'n plaaswinkel wat al die noodsaaklikste dinge aangehou het. Jy kon van kos tot naalde, lampolie, skoensole, fietsbande daar koop. En natuurlik die koerantpapier gedraaide kartoesies vol lekkers vir die kinders. Voorrade is vanaf die naburige dorpe en groothandelare verkry. Die winkel was Vrydag-aande en Saterdag-oggende oop vir besigheid. Maar as iemand nou Woensdag-aand iets kom vra, dan is hulle gehelp. Voordat ons Eskom krag daar gekry het, het die oord sy eie krag opgewek met die water. Dit was slegs gebruik, slegs geskik vir die saans na skemertyd tot en met laat aan so 10 uur se kant, wanneer die ligte afgeskakel is. Verder is dan maar gebruik gemaak van lampe en kaarse ensovoorts. Nou dit het meegebring dat ons swart houtstowe moes gebruik. Die kokke het daarop etes gekook. Heerlike thuisgebakte brood, puddings, skaapboude, gebakte aardappels, soetkoekies. Alles is in die oonde gebak. Pompoen,
pompoenkoekies, lekker soet patats, want die gaste wou boerekos eet. Koffiebone is in groot zwart potte op hierdie stove gebrand en dan gemaal, zodat heerlijke koffie aan die gasten aangebied kon worden. Potte vol konfijt en de gelegde vruchten. Alles is daar gedoen. Maar die ergste van alles was die spierwit bedlinne, tafeldoeken en servette, moest met zwart strijkeisters, wat daarop warm gemaakt is, gestrijkt worden. En dan wil ik niet noemen, dit was bitterwarm in die somer. Warm Waterberg wordt omringd door 5 bergreekse, namelijk Langeberg, Rooiberg, Anijsberg, Tousberg en die Klein Zwartbergen. Ons kan die welbekende toverkoop van die bron af zien, wat daar nou bij Ladysmith is. Dit is nogal een bekende landmerk. Ek gaan so 'n bietjie gesels oor die plante groei en die vetplante. Daar is baie inheemse bome, waarvan die boerboon en die kwarrie seker die bekendstes is, en ook baie doringbome. Vandaar ook die rivier se naam, Doringrivier. Nou hierdie rivier vloei van Berrydale se kant af so al langs die RC2 route. Ons het hier een unieke versameling vetplantspesies. Na een goeie reenseisoen is die Klein Karoo hier een prachtige blommewereld. Dan het ons eie Namakwaland hier, plaaslik. Nou die paaie het nie geloop soos nou nie. Die eerste pad van Ladysmith na Berrydale het reg voor die bron verby geloop. En die ou paaie kan vandag nog op die plaas gesien word. Ons ry ook dikwels nog daarop. Die huidige teerpad, die RC2 route, het die spa 3 kilometer verder geplaas. Die ou pad het verby Boshoogte en die sekeldraai gery. En die ou mense het vir ons vertel, dit spook daar. Ons was nie ver van Makadas nie. Nou Makadas was die trein wat naby Ladysmith geloop het, dieper in die Klein Karoo in, ek dink tot by Tousrivier, en ons het produkte daarmee laat kom, soos bijvoorbeeld gips of kunsmis, en dan het die boere ook soms hulle lucerne daarmee verset. Daar was een stasie, een stasie naam was Plathuisstasie, en daar was dan nog een stasie wat ons genoem het Hondewater. Met die Lynsburgvloed het hierdie treinspoor ongelukkig weggespoel en het is toe nooit weer herstel nie. Goed, nou gaan ek 'n bietjie gesels oor hoe lyk die spa vandag. Die spa is goed ontwikkel en word jaarliks deur honderde mense besoek. Daar is gerieflike kampterreine, huise, kamers en in die hoofgebou te huur. Die Damlapa is 'n gewilde by mekaar komplek. Daar word speletjies gespeel en rugbywedstryde op groot skerm gekyk. Nou hierdie dam was in die ou dae 'n opgaar, 'n sementdam, waarin die water vir die plaas in opgegaar is. Maar toe die pypleidings gekom het, het hulle hierdie dam gebruik om die Lapa te bou. Nou hierdie Lapa is 'n gewilde venue vir partytjies en troues. Daar is 'n restaurant waar die gaste heerlike etes kan eet en natuurlik is daar 'n klein winkeltjie waar koeldrank, brood, vleis en roomys te koop aangebied word vir die kampeerders. 'N groot aanstrekkingskrag natuurlik is die 3 swembaddens, warm is en koud is. En dit is 'n ontspanplek vir oud en jonk. Daar is 'n lieflike kampeerterrein met groen gras waar karavane en tente kan opslaan met die nodige wasgeriewe en braaiplekke. Hier word soms heerlik gekuier. Baie van die gaste kom telkens jaarliks terug om hier te kom ontspan.
daar is conferentie geriewe, juist in hierdie ou skoolgebou waarvan ek net nou gepraat het. Die school is niet meer daar beskikbaar nie. So dit word nou gebruik vir conferenties of vir kerkdienste of vir wat hulle ook al wil gebruik. Nou iets wat ek graag wil noem, wat die mense daar tref, is die mooie nachte van die Klein Karoo. Saans kan die mooiste sterrehemel gesien word en baie gaste is in vervoering hieroor. En dan die paue wat daar loop. Paue is synoniem met Warmwaterberg. Hulle is al vir baie jare daar en vir al die kinders is baie erg oor hierdie paue. Vooral is die mannetjie sy vere so prachtig oop, sprei en pronk. Hierdie Warmwaterberg Spa is een ideale, rustige ontspanningsplek vir die hele gesin. Daar's lekker vars lig, sonlig en ruimte, staproutes, fietsryroutes en baie ander dinge om te doen. Nou gaan ek so 'n bietjie gesels net oor die plaas. Eben Legrandsie, wat die eienaar is van die plaas, hy neem graag gaste op besoek oor die plaas. Hy stel hulle bloot aan die flora en die fauna van die omgeving, as ook aan die plaasaktiwiteite. Stadskindertjies kry hierdie geleentheid om klein lammertjies van naby te beskou of om hulle selfs vas te hou of kos te gee. Daar word met skape geboer, dan is daar ook tuinerye waar uie, prei, wortelsaad, beetsaad geproduseer word. Hierdie tuinerye word besproei met die water wat uit die warm bron kom en word vir baie kilometers deur pypleidings vervoer. Alles met natuurlike gravitasie. En wanneer daar genoeg reën val, dan kan ons ook lucerne produseer. Vir die stedeling is 'n besoek aan die plaas regtig die hoogtepunt. Eben se lese is Mind Your Steps. Daar waar jy jou voet neersit, groei iets kleins en amper onsigbaars totdat jy op jou knieën gaan om hierdie wonderplantjie te aanskou. Hy wys graag vir die gaste die onsigbare plantjies tussen die wit kwarts kippies uit. Hierdie plantjies is so goed gekamoufleer. Daar groei plantjies wat ons in die volksmond noem gaansmissies, jasknopies, oumasterre, vingerpolle, boesmankers, kaniedood, bolplante en te veel om op te noem. Hierdie boesmankers is 'n baie interessante plant. As die plantjie droog is, dan word dit as 'n vuuraansteker gebruik en dit is so deur die boesmans gebruik. Terloops, hulle het dit nou die aand op 50-50 ook gewys en dit was my baie interessant. Hy wys ook aan hulle die klein diertjies van die veld uit. Onthou die stadskinders, né? Kogelmanders, skilpaaie, dalk 'n duiker of steenbokkie wat verbyspring, toktokkies, hase, bakoorjakkalsies, patryse. En as daar water in die velddam is, dan wys hy vir hulle die watervoels, soos die bleshoendertjies of die reier wat daar een been staan op soek na vetpadda. Soms op die lande sien ons kraanvoels of ons sien valke, witkruisarende of gompoue wat nogal skaars voelsoorte is. En wanneer die dam uiteindelik water kry, slegs gewoonlik met 'n donderstorm, dan is daar baie riete en die vinke kwetter en baljaar daar rond. Dis vir 'n stadskind iets wonderlik. In goeie reentye word die veld 'n paradys van kleur. Pink en wit vygies, oranje geel gousblomme, wit aanblommetjies met hulle heerlike geur, pers karoo viooltjies, plakkies, botterbome en die boonbome wat in blom is, is iets om te aanskou. Die wilde grenaat se pragtige geel, die bietebos se geel en die inrigplakkies se pink kleure.
En ten die hange van die warmwaterberg groei besembos, harpuis, perskeertjies, alwyne. En dan wys hy ook soms vir die gaste die oorblyfsels van fossiele teen die klippe. Ongelukkig kry ons vandale en baie mense het al van hierdie kosbare skat gesteel en weggedra. Die grootste les wat die klein Karoo vir jou leer, is nederigheid en dankbaarheid. En jy leer om te oorleef, soms vir jare lank, in die droogte. Ons het nou te loops 5 jaar droogte. En dan wag alles op die reën. Die natuur bly wag. Plant en dier. Maar wanneer die reën kom, dan betoon elke plant en elke dier sy dankbaarheid teenoor die Skepper. Die blomme prag, die gekoer van die duif, die gehuppel van die lammers, die vuigies wat hulle kleure vertoon. In die stilte en die barheid van die veld met die oop blou hemelruim bo jou, leer jy om jouself te verootmoedig. En hier word jy weer 'n natuurkind naby aan jou Skepper en die onderhouer van die heelal. Hier kan jy gratis skoon vars lig inasem. Weg van lig en geraasbesoedeling. Dit is Warmwaterberg in die Klein Karoo. Nou ek het nou net vir julle so 'n klein voorsmaakie gegee van hoe dit daar lyk.